Trusting God in your money. Wil julle moet Proverbs 3 oopmaak en Proverbs vers 5 tot 6 vir my lees. Trusting and honoring him. Vers 9. Ek getuig net julle. Ek getuig net. Jy moet verstaan as jy in die bediening is, hoe moet jy vertrou? As jy nie 'n normale inkomste het nie, hoe moet jy vertrou? So die afgelope 18 maande toe die Here nou voorberei vir die online journey, druk hy op my hart, jy het 'n tweede kamera nodig, want op 'n tweede kamera kan jy verskillende angles doen, so as jy online teaching doen, dit maak dit net anderste. So daai kamera het ek gekoop met 5. Ek sê, Here, ek het 'n kamera nodig om die bediening te begin. Die Here wys my die kamera wat ek moet koop, skielik is die kamera 5000 op 'n special. Hy sê, koop die kamera, ek sê, ek het nie die geld nie. Hy sê, koop die kamera. So ek maak my oë toe, ek koop die kamera, en die eerste seminar wat ons 3 jaar terug aanbied, in die offering box het iemand klomp note opgerol en ingegooi, en toe ons dit tel, was dit die presiese bedrag van daai kamera. Nou is dit 3 jaar later, ek sê, Here, ek wil 'n kamera hê. Daai kamera het nog nooit op daai R5000 special weer teruggekom, hy is nog steeds dieselfde bedrag. Ek sê, Here, U weet alles werk nou op 4K. Die 4K kamera is 2 keer duurder as daai kamera. Ek sê, Here, ek gaan nie dit betaal vir 'n 4K kamera nie. Ek was seker 7 jaar laas op Facebook. Ek is nie meer op Facebook nie, ek het nie 'n Facebook nie, ek search nie op Facebook nie. Die Sondag aand voor die 11de Desember lê ek in die bed. Die Gees is nie asof ek dit gehoor het nie. Is net asof die Gees my lei. Facebook, ek tik in die Canon kamera 4K. Van bo tot onder is daar net een so kamera in Bloemfontein vir die helfte van die prys wat sy nuwe waarde is. Ek tik in daar by Facebook of die kamera beskikbaar is. Dis asof die ou wag vir my. Hy antwoord my dadelik, yes it is. Ek skrik my mors dood, né? Ek sê vir die Here, ek het gehoop die kameras verkoop, dan hoef ek hom nie te koop nie. Hy sê, ek wil hê jy moet die kamera koop. Ek sê, ek gaan nie die kamera koop, ek het nie nou geld nie. Ek bel die ou, ek sê vir die ou, kan jy maandag die kamera bring? Hy sê, jy kan maandag die kamera kom kyk. Ek gaan kyk na die kamera, ek sê vir hom, nou weet ek, kyk, die Here het laas keer met die seminar gedoen. Ek sê vir hom, ek het Saterdag 'n seminar die 11de Desember, maandag sal ek die kamera kom vat by jou. Hy sê, jy's reg, ek hou hom vir jou. Sondag gewoonlik tel sy die geld na 'n seminar, sy sê my niks nie. Later vra ek vir haar Sondag, nou, jy weet, wat is die bedrag, want ek wil die kamera nou koop. Dat het ingekom, maar nou nie. Naaste my die kamera nie. Ek sê vir Here, hoe werk dit nou? Hy sê vir my, you cannot please me without 5. As ek jou die kamera se geld gegee het en jy gaan koop die kamera, is daar geen 5 nie, is dit dead works. Hy sê, gaan koop die kamera. Ek sê, Here, ek gaan nie die kamera koop nie. Hy sê, gaan koop die kamera. Ek bel die ou, ek sê vir die ou, is reg, ek vat die kamera, ek betaal die kamera. In dieselfde week betaal iemand vir by receipt die kamera se geld en ek het vir niemand vertel van die kamera nie. Dieselfde bedrag julle. Sinds then, van Desember tot waar ek nou hier staan, alles wat ek gekoop het so gewerk. Michiel het 'n boksie ontvang. Michiel het die boksie gekry. In die boksie is 'n mixer. Sy skoondogter het die 11de Desember, die van julle wat die seminar bygewoon het, gesing. Onthou julle dit? Ja. Chantay. Die blonde kop. In Desember sê die Here vir my, sê vir Chantay, sy moet haar recordings doen op die platform van e-commerce wat ek vir julle besig is om te bou. Ek bel vir Chantay, ek weet nie of julle al getuie gehoor het, die Here het gesê, jy gaan nie sing nie, dis nie vir jou nie, dis vir my stem. Ek hoor die Here sê, wanneer sy sing, gaan die kettings breek, dis vir deliverance, sy gaan haar recordings op jou e-commerce platform laai, ek bel haar, ek en sy huil saam daaroor, sy wag vir die Here se stem vir dit. Die Here sê, koop die rekenaar vir haar. Ek sê, Here, waarmee? So soek ons nou rekenaar, ek release dit, daar kom bedragies in, so ot en at, en ek sê vir haar, hoorie, ek dink ons is nou omtrent die halfpad met die rekenaar. Nou bel ek 'n ou,
Jy kan nie net 'n rekenaar om te rekord nie, jy moet 'n soundkaart hê. Ek bel 'n ou, hy sê vir my, jy kan nie 'n soundkaart gebruik vir wat jy wil doen nie. Jy moet 'n mixer hê. Hier's 'n mixer hier binnekant. Jy ken 'n mixer. Nou begin ek uit te vind. Nou kry ons 'n mixer. Die een is R500 goedkoper as die ander een, maar ons het eintlik daai ene nodig wat R500 duurder is. Die Here sê koop die mixer. Nou weet ek nou al. So ek koop die mixer. Betaal die mixer. Daar's Hanlie. Die volgende dag het 'n ou presies die bedrag van die mixer inbetaal. Hy weet nie van die mixer nie. Iemand kan dalk weet van die rekenaar, maar nie van die mixer nie. Dis net my hok. En dis net wat ek vir julle wil gee. When you honor the Lord, when you hear to do, just do. He will work it out. Ek kan nie vir jou sê hoe nie. Maar die punt is van Proverbs het hy gesê, dis ek wat hier binne in jou nou bly. Jy hoor by hom wat jy moet doen. Jy doen net en die res sal hy doen. Wie lees vir ons Proverbs 3 vers 9? Is dit 9? 9 en 10? En jy lees. Jy vereer jou moe met jou besittings en die eerste vrugte van al jou inkomste. En jou skuur sal volgemaak word met oorvloed en jou paarskuipe sal oopbars van die nuwe wyn. Ek weet ons sê, God is our source, but do you trust him to be your source? The way you act on your faith and make God your source is by giving, by tithing and making offerings. Willem, weet jy hoe gaan ek weet jy doen wat jy moet doen? Jy kan dit meet. Voordat ons hier uitgaan, kan elkeen vir my net julle bankstate print. Net 'n maand, hoef nie 3 maande te wees. And I will show you if God is first in your love or not, in your life or not. Hoor mooi, dis Robert. Hy sê vir sy skoonseun, daar's een ding my pel, as jy met my dogter kom trou, moet jy tyd. As jy nie tyd nie, trou jy nie met haar nie. Hoe kan ek jou vertrou met my dogter, as ek jou nie eers kan vertrou met jou tyd nie? God sê, hoe wil jy hê? Jy moet my vertrou, maar jy vertrou my nie eers met jou geld nie. Ek weet nie waar kom ek nou nie, maar ek wil dit sommer nou release. Die Here sê, Pieter, jy vertrou my vir die ewige lewe, maar jy vertrou my nie eers om jou finansies te sorg nie. Jy wil ewig by hom wees, maar die 60 jaar op die aarde wil jy my nie vertrou met jou geld nie. Hoe kan jy my vertrou vir salvation, maar jy wil my nie vertrou vir jou geld nie? So deur jou bankstaat te trek en te kyk wat is die eerste bedrag uit jou rekening elke maand, kan ek vir jou sê, you honor the Lord with your first fruit. He is indeed first in your life. As ek sien, 100,000 maand inbetaal, al die rekeninge is af en toe betaal jy 50,000 oor. Well, God is not first in your life. Dis so eenvoudig soos dit. If you did not believe God, bless you back, it is crazy to think that he will support in your livelihood. In Afrikaans gestel, as jy hom nie kan vertrou nie, in jou kop, maak dit nie sin om weg te gee wat die Here vir jou gee nie. Jy het 5 nodig. Jou natural man sal dit nooit kan capture om geld weg te gee nie, sê Andrew Wommack. Daarom is hierdie goed wat ek vandag met jou deel, is nie 'n kopkennis nie, dis nie vir die man in the flesh nie, dit sal nooit sin maak daar nie, dit is vir die spirit man. Julle weet nou al, it is not to get back, ek was te lang daar gewees, jy gee en jy verwag om terug te kry en jy kry nie terug nie, en as jy nie terugkry nie, hou jy op om te gee. It is about trusting God. Dit is om in sy ekonomie, in sy koninkryk betrokke te raak. It is to recognize him as your source. Karl, hoe kry ons hom gerecognized as ons source? Om jou geld te gee in die tyd, sê jy, Here, ek erken, U is die provider. Ek het nou vir haar gegee 110 rand note. Die Here sê, I will bless you each month with R1,000. Ek sal elke maand vir jou R1,000 gee. Betaal net wat aan my behoort terug. Daarmee declare jy dat ek is jou source. En nou kan ek die devourer rebuke. Ek hoop dit maak sin.
God gives seed to the sower. Julle, ek het daai saad so vinnig opgevreet, daar was nie tyd om te plant nie. Dan sê die Here, moenie worry nie, ek sal weer vir jou saad gee, dan vreet ek dit weer op. Nie een van julle vat die saad wat jy gekoop het en begin pap te maak om te eet nie. Elke saad wat jy koop, vat jy en jy gaan plant dit. En daai saad vermenigvuldig. Een put wat binne in die grond ingaan. En jy kry 2 koppe. Hoeveel putte is daar in 'n kop? Hoeveel? Pieter, hoeveel putte is in 'n kop? My pa het altyd die putte getel. Dan stap ons daar in, dan vat hy die putte en sê, hoekom tel pa die putte? Hy sê, ek skat die oes. Dan tree hy af. Doen julle dit ook? Tree hy af. Dan sê ons verwag soveel ton. Want hy het die putte getel. Hoeveel putte is in 'n kop? 400. Op een kop, 800 putte. Jy sit 1 put in die grond. En die Here sê, I multiply it 800 times. Ek garandeer jou, as jy saad in die grond sit, die Here sê, die minimum waar ek start is 30. 60. 100voudig. Jy gee my 100, ek gee jou 1000. Is dit nie 100 nie? Is dit 1000? Dis 800% wat die Here dit doen. But you must trust Him first to be your source. You give away what God belongs to God is a seed of faith and that you will yield a greater increase in the future. Met ander woorde, dit wat aan hom behoort is 'n saad. Jy plant die saad van faith en hy sal vir jou die increase gee. 5 without works is dead. Met ander woorde, wat Jakobus hierso sê, is dit help nie, jy het net 5 vir 'n 100voudige opbrengs nie. Jy moet werke daarby sit. En werke sonder 5 is ook dood. So as jy aan hy elke maand jou goed vat, sonder dat jy 5 daarin release, sê die Here wel, dis dooie werke. En as jy net 5 het vir 'n increase, sonder om dit te gaan doen, is dit dooie werke. Albei loop saam. Julle weet nou hoe werk die 2 kingdoms. In die wêreld sal ek vir jou sê, hoorie, jy moet opgaar. Jy is een van daai op pensioen. Jy moet jou sente omdraai, jy het kos nodig, jy het 'n rekening om te betaal. Andrew Wommack sê, I was never behind my tithe, but behind my rent. Hy het na die vrou toe gegaan waar hy op 'n stadium gehuur het en vir haar gesê het, al moet ek en my vrou gaan bloed skenk. Klink vir my daar as jy bloed skenk kry jy geld. Ons sal die rent betaal, maar hy het nooit op sy tithe agtergeraak nie. En ek wil net vir die rekord sê, dit het so sleg gegaan met hy en sy vrou, dat hulle op 'n stadium nie kos gehad het om te eet, vir 3 maande het hulle water gedrink. Toe hy nie meer kan nie, toe sê hy vir die Here, ek gaan nou net kook. En vandag is Andrew Wommack se maandelikse begroting $5-6 miljoen US per maand, wat hy weggee. Julle, dis maal 10, is dit 60 miljoen, maar die rand-dollar is seker nader aan 20. Dis amper 100 miljoen rand 'n maand wat Andrew Wommack weggee. Hoekom? Want hy het vir jare getithe and he was never behind the tithe. En hier kom die vrug en hy oes. Jy sien, die wêreld wil terughou en opgaar. Die kingdom sê, nee, ek wil hê jy moet prosper en weggee. Dis 2 verskillende beginsels. Those who live to bless others will have blessings heaped up upon them, and the one who pours out his life to pour out blessings will be saturated by favor. Weet jy wat is saturated? Die dag wanneer jy daar kom, wanneer jou siel die binnekant uitroep, Lord, my soul is saturated. I am filled by you. Dan kan ek vir jou een ding sê, alles cease in jou lewe. Jy is content. Jy is versadig, jy het niks meer nodig nie. Proverbs sê, it is the liberal soul that shall be made fat. When you are a giver, you will have more money than you need. You will reap what you sow. Hierdie is weer 'n teaching op sy eie. Net daai een versie. You will reap what you sow. If you sow bitterness, you will reap bitterness. Enige ding wat jy saai,
gaan jy maai. As jy onvergewignis loop en jy saai dit, gaan dit terugkom na jou toe. Met ander woorde, die beginsel is, as jy dan geld saai, sal geld na jou toe kom. Whatever you sow, you will reap. Hierdie is 'n diep enetjie. Faithful in the least. Julle ken hierdie hele ding. Hoe kan ek jou vertrou met die baie as julle nie eers getrou is in die min nie? En as jy gaan kyk na die woordjie die min, verwys na geld. Dit verwys na die unrighteous mammon. Money is the least in which you should be faithful in. Ons dink, ek het vir jare gedink, hoor hierso, as jy daarom nou kaal faithful is met jou money, het jy nou 'n level gedoen. Die Here sê nee. To trust me for your salvation is a higher level of faith than to trust me with your money. Om my te vertrou vir jou ewige lewe is 'n groter geloofstap as om my te vertrou vir geld. Ek het dit altyd anders doen. Salvation is peanuts, maar geld. Jy sien, my landbouekonomie kop kan nie hierso sê, Elazar, jy kan net die Here se werk doen. I will provide for you. Kom ek sê dit vir julle, 2013. Onthou 2014 het my journey begin. So 2013 was ek nog in die help stadium. Ek was nog in die kraai stadium. Ek het nog net uitgeroep. 2013 op pad van Britstown, Bloemfontein toe, mis ek en sy die afrit, so ons kom daar by Hanover in. Net voor Hanover, 15 kilos voor Hanover, poef, is die trailer se papband. Ek het nie 'n spaarband nie, ons het Lucerne opgelaai, ons pad huis toe. Sy ry Hanover toe, ek sit langs die pad, maak my telefoon oop, die Here sê, Elazar, vandag stel ek jou aan as my Levitiese profeet en priester. Ek wil hê, jy moet die mense waarheen ek jou stuur, bless. From today, I will be your provider. 2013. En 8 jaar later sien ek dit eers manifesteer. Ek kan net vir jou een ding sê, when the Lord is saying, I am your provider, dit maak nie saak wat jy sien en wat jy beleef nie, He will provide. En van 2013 af, nie net van 2013 nie, van 1965 het ek gebore is, tot vandag toe, het ek nie een aand gaan honger slaap nie, ek het nie een aand onder 'n boom geslaap nie, because God provided. Jy kan hom vertrou vir dit. Lukas 16, dis 'n groot vers, lang vers. If therefore you have not been faithful in the unrighteous mammon, who will commit to you the trust to the true riches? Om 'n lang storie kort te maak, die Here sê, ek gebruik die unrighteous mammon om jou hart te verander, sodat ek jou kan vertrou met die kingdom riches. Sê gou vir my, wat is die kingdom riches? Ek het vir die Here al die jare gevra, Here, U sê, gaan belê eerder in die kingdom as hierso op die aarde. En toe wys hy vir my na 'n klomp jaar, kingdom riches is mense. Julle wat hierso sit, waarmee ek nou werk, is die grootste rykdom in die kingdom. Op die aarde maak julle niks saak nie. Satan sê, kom ek gee vir jou 'n vaccine, man, ek wil jou doodmaak. Jou lewe is niks werd. God sê, weet jy hoe waarde het jou lewe? Ek het my seun gestuur vir julle om hier te sit. Michiel, ek sens net nou weer terwyl ek hier staan en vir jou kyk. The Lord is saying, I call you for my riches, my people. I send people to you, Michiel, because I am going to trust you with my riches. You need to step into a leap of faith. Die Here stuur mense oor jou pad en hy sê, ek gaan jou vertrou, Michiel, om met hierdie mense te werk. En ek weet nie wanneer nie, it will happen very soon. Supernatural healing is going to flow through your hands. Believing for your family to be restored for healing, or a mental or emotional healing, is of greater believing for finances. Met ander woorde wat die Here sê, vir jou om te glo aan healing, of dit nou fisies, mental of emosioneel is, verg meer geloof as om te glo vir jou geld. En dis eintlik by ons anders te om. Dis maklik om te glo vir healing, maar hierdie geldstorie is rof.
Ek lees vir julle wat Andrew Wommack sê. Dis nie ek wat dit sê nie, hy getuig dit. Hy sê, I saw with my own eyes that the reason some of the people hadn't been healed was because they had never fully trusted God in the area of finances. I am sensing that there are people sitting today listening to the Holy Spirit, trusting Him for a breakthrough. And the Lord is saying the reason why that breakthrough yet did not come is because you do not fully trust me with your money. Ek hoop jy het gehoor wat ek nou gesê het. Ek het nie geweet jy moet jou geld beskou as holy nie. Weet jy wat nie? Geld is vir my waardeloos. Geld is vir my vrou het waarde. Ek het nog nie iemand ontmoet wat met geld kan werk soos sy kan werk nie. Sy vat R100 en sy draai hom so om dat hy R1000 word. Is omdat sy waarde heg aan geld. Ek heg nie waarde aan geld nie. En toe sê die Here, but money is holy. En toe begin my attitude teenoor geld te verander. What is holy? Set apart. For a special use. Every male must appear in the presence. Hierso gee die Here weer 'n beginsel. 3 keer 'n jaar moet julle kom na die Feast of Unleavened Bread, the Feast of the 7th week, which is Passover, and the Feast of the Tents, that is Tabernakel. By daai 3 feeste sê die Here, wanneer julle na my toe kom, do not appear to me with empty-handed. Jy kom nie na my feeste met leë hande nie. En ek weet nie hoekom, skielik die laaste tyd die mense wat na my toe kom, daar is mense wat dit wel gedoen het in die verlede, maar veral nou, is asof die mense kom met iets in die hand. Asof die mense kom en sê, Lord, I bring this now in exchange for my deliverance, for my healing. Ek sens baie goed vandag, I am sensing that there is one or maybe more people sitting here that must trust the Lord for a breakthrough. The Lord is saying, when you trust me, you plant a seed of faith and you will see how I will do it. Dalk sit jy hierso, dalk sit jy nie hier nie. Daar's iemand wat geld inbetaal het in Bereshit die laaste week en daar staan in hoofletters geskryf skuld. Dis die eerste keer dat ek dit sien. Interessant. So ek dink wat die persoon doen is, ek betaal 'n seed of faith vir my skuld. Here, ek honor U with my first fruit om uit die skuld uit te kom. Gisterand sit ek daar en my landbouekonomie kop wil inskop vir 3 minute en ek sê vir Johan, ek weet eerlik nie hoe die boere vandag survive nie. En hy begin te praat oor kingdom goed en ek besef, dis eintlik die verkeerde ding wat ek sê. En ons gaan sit daar binne en hy vertel my hoe hulle die Here vertrou het 2 jaar terug om uit die skuld uit te kom. En sorry Johan, ek wil jou nie op die spot sit nie. Maar net, ek deel net die getuienis. En vandag is hulle uit die skuld uit. Ek sê nou vir jou, 2 jaar terug is Johan na my toe gekom het as sy landbouekonoom, so ek vir hom gesê, dis onmoontlik vir hom uit die skuld uit te kom. Geen landbouekonoom som kan 'n boer wat in skuld is, uit skuld uit kry nie. Ek het hy somme gemaak, is onmoontlik. You need to trust the Lord. En hy kan maar getuig, dis wat gebeur het. Julle, Exodus 20, julle kan alles vergeet behalwe Exodus 20. The Lord is saying, I am the God who brought you out of Egypt. Weet julle, kom ek vra so, wie van julle is uit Egipte uitgebring? In die beloofde land, in victory. Kom, daar moet mense wees. Ek weet hoe dit voel om in Egipte te wees. 14 jaar lank. Ek weet hoe dit voel toe die Here sê, dit's tyd om te trek uit Egipte uit. Ek weet hoe dit voel om voor die Rooi See te staan, Willem, met die vyande wat agter jou vervolg en die see hier voor jou en sê, Here, I am at the end of my life. Willie, wat dink jy sê die Here vir my? Ek kry jou so jammer. Dink jy sê dit? Het die Here dit al ooit vir jou gesê? Ek kry jou so jammer. Hy sê, Elazar, wat staan jy in so 'n chunky voor my? Vat jou staf wat ek vir jou gegee het. Hit the water and move forward. Dis wat hy sê. Ek het aan jou die autoriteit gegee, ek het 'n staf in jou hand gesit. Vat die staf met autoriteit. Vat hy tokkelos wat op jou trok is en sê vir hom, gaan uit hierso in die naam van Yeshua Messiah. When I hit the water.
the water cow open up. Ek het dit geskryf in my boek. I walk through. And at the other side, I looked behind and I saw the Lord. En die Here knip oog vir my. En hy sê, Elazar, vat jou staf, slat die water. When I hit the water cow, the enemies was drowned. En toe dog ek is vry. Toe slat ek 40 jaar woestyn. Ek staan in 'n seminar van ten minste 150 mense, kom na 'n middagete ingestap en 'n ou oom kom na my toe gestap en hy sê vir my, kan ek 'n foto neem van jou? Imagine nou ek stap na jou toe as 'n wildvreemde ou, né James, ek sê, kan ek 'n fotootjie neem? Wat gaan jou reaksie wees? Ek sê vir hom, nee, jy kan, maar hoekom? Hy sê, ek het vir die Here gevra, vir wie moet ek bid? En die Here het gesê, ek moet vir jou bid. Die Here sê, kom uit die woestyn net, en ek huil, ek sê vir die oom, jy verstaan die pel. Ek is 40 jaar in hierdie woestyn, ek kom nie uit nie. En toe bring die Here my by die Jordaan. En toe gaan ek oor die Jordaan. En toe sê ek, Here, ek is in die beloofde land. Wat dink julle het toe gebeur? Toe vuis ek Jericho, met nog 'n groter vyand. En die Here sê, Hebreërs 3 en 4, I want you to war to enter your rest. Jy kan nie in die beloofde land gaan met klomp enemies nie. Want jy sien, Olaf, nee, my hele lewe lank het ek die enemies gesidestep. En al wat gebeur is jy jou enemy sidestep, hierdie reëse word al hoe groter in jou lewe. But the day, Willie, when I faced my enemies, and I used the staff of authority, ek kan nou vir julle getuig, het my lewe drasties, radical 2017 verander. Weet julle wat is die verskil? Christ in me. Van 2000 af tot 2022 is 22 jaar later kry ek nog steeds dagvaardigings van die balie af. Ek kry nog steeds oproepe van prokureurs af. Dit het nie verander nie. Die battle het nie verander nie. But I am in the promised land. I am in victory. I am living in peace and in joy. My fokus is nie meer daarop nie. Ek het nie 'n saak met wat daai goed sê nie. Ek kyk nie na dit nie, ek lees dit nie. Dit is non-existence in my lewe. Hier is die beginsel. I am the God who brought you out of Egypt. Wat doen Josia? Hy maak 'n goue beeld en hy sê, this is the God who brought you out of Egypt. Gaan kyk maar dit op. Na Salomo kom Jerobeam. Hy maak 2 goue kalwe, een in Dan en een in Ai. En hy sê vir die volk van Israel, these are the gods who brought you out of Egypt. And the Lord said, you will not take my honor. I am the God who brought you out. And now, because of that, I honor the Lord with my first fruit. And I take that principle and I give it to the next generation. Ek wil nie te veel net van dit vertel nie, maar my kinders snap hierdie goed, hulle vat dit en hulle begin dit te doen. En my dogter, wat nou 2 jaar terug klaar gestudeer het, kom getuig eendag by my, sy sê, sy kry haar geld van haar beurs. En die Here sê vir haar, ek wil hê jy moet dit gee vir iemand wat dit nodig het. En sy gee dit weg, sy vertel dit my eers na die tyd. En in die periode het sy, wat is hierdie goed wat hulle na die kinders kyk, au pair werk gedoen by iemand. En dit was daai COVID storie en hulle toe aansoek gedoen vir UIF. En 6 maande later toe hy teruggaan, toe betaal die UIF uit wat sy nie geweet het nie. Dieselfde bedrag wat sy weggegee het. En toe sy klaar studeer het, sy studeer met 'n beurs en sy hoor niks van die beurs nie. Ek sê moenie wag vir die beurs nie, doen aansoek vir werk.
En julle weet hoe mense sukkel om werk te kry vandag, vir al die jong mense. Sy het binne van Bloemfontein Pretoria toe gery, die Saterdag, die Sondag onderhoude gehad, 2 van die 3 onderhoude gekeer om die werk te kry, weer mense wat sy skool hou by mense. Dieselfde week 'n woonstel gekry wat 2 kilos van haar werk af is. Toe sy my vertel, toe huil ek en sy. En ek sê, weet jy hoekom dit gebeur? Because you honor the Lord with your first fruits. Ek kan dit nie veel anders te verduidelik nie. Verlede jaar koop sy kar. Sy los haar werk. Ek kan al nie sê. Ek verstaan nie daai enetjie nie. Jy bedank jou werk, jy het 'n kar gekoop, jy weet nie waar gaan jy volgende jaar werk nie. Sy doen aansoek, sy stuur vir my die werk wat sy gaan aansoek doen. Ek sê, daai werk gaan jy kry, dis jou werk. Sy kry nie die werk nie. Maar ek is net, vertrou die Here op dit. Luister hierna. Daar gaan 'n ander pos oop, sy bel die mense, hulle sit nou nog in Amerika. Hulle is op pad van Amerika af terug Suid-Afrika toe. Die eerste vraag wat hulle vra, gaan jy die vaksin vat? Sy sê, julle verstaan nie hoe bid ek vir mense om te werk wat glo wat ons glo nie. Sy sê, dis al vereiste. Ons kom terug omdat ons onderdruk is om die vaksin te vat. Sy begin te werk. Die mense sit nog in Amerika, hulle kom eers einde Maart terug. Julle, dis supernatural hierdie goed. My landekonomie kop kan dit nie snap nie. Dit is nie vir jou nie. Maar die Here sê, I am the God who brought you out of Egypt. When you honor me, you will see what I will do to you. Julle ken hierdie weduwee se storie. Van almal het sy toe die meeste gegee. Want sy het haar laaste sente gegee. Dis hoekom as iemand R20 of R100 betaal, you honor the Lord with your first fruit. And I take that first fruit, I wave it before the Father as a first fruit offering. Maak seker of jy R10 betaal of R5 betaal, dis wel die first fruit. Nie die leftover nie. Want toe my ma die leftovers bring, ek het nie geweet dis die leftovers nie. Ek het vir die Here gevra, wat moet ek doen met dit? En hy sê, ek kan dit nie vat as 'n first fruit nie, dit is 'n last offering. Dis jou leftovers. Yeshua, measure what you give by the amount that you keep. Tithe is toe nie 10% nie. Jou giving is nie wat jy gee nie. God meet jou giving, what stays behind. En toe kry ek 1 miljoen, en toe smokkel my kop en sê, 100.000 is bietjie baie. En 50.000 is genoeg. Toe sê die Here, ek meet wat oorbly. Hoor wat sê die Here hierso in Romeine 14. Hy sê, elkeen sal account gee. So then each one of us will give account concerning himself to God. That word account in Greek is logo, en logo refers to tithing. Jy sien, ek het gedog, account, elke woordjie wat jy gaan doen. Nee, die Here sê, ek gaan vir jou account vra vir die geld wat ek in jou hand gesit het. Ek wou dit nou al lank gesê het, ek is bly ek het dit nie gesê nie, want ek nou wag vir hierdie slide. Hier kom Abel en Kain, julle ken dit. En Abel sê in Genesis, he brought the firstling of his flock. Hoe het Abel geweet, hy moet die firstling bring? Yeshua het met Adam en Eva in die Garden of Eden gewandel, né? So hy moes met Abel en Kain gewandel het. En hy het vir Kain en Abel gesê, ek wil hê julle moet die first fruit offering vir my bring. Hy het die beginsel neergelê van die begin af. En nou staan daar, Abel het die firstling gebring. As kind kon ek nie verstaan, hoe kan die Here vir Abel sê, dankie, en vir Kain, jou rookie gaan toe nou nie op hê. Dit het nie lekker sin gemaak vir my as 'n kind nie, maar hierso staan dit. Skalk, hierso staan Kain in the process of time. Willem, dis nou amper jou enige een.
Ag nee, Here, enige enetjie in die process of time, I will bring, hoor wat staan daar, brought of the fruit of the ground and offering, not the first. En die Here sê, Kain, baie dankie dat jy vir my nou hierdie gebring het, maar ek kan dit nie as die first fruit aanvaar nie. I cannot now devour and rebuke the devourer. Dis presies my ma. En ek sê dit met liefde net om vir julle iets oor te dra. Baie dankie vir jou R100,000 wat jy oorbetaal, maar ek kan dit nie in die stelsel inbring as 'n first fruit to rebuke the devourer nie. Volg jy daai een kou? Maar toe bring die weduwee die sente. En hy sê, I measure wat het oorgebly en sy toe alles gegee. En ek kan nou die devourer rebuke. Julle is diep in ons harde woorde, maar dis wat ons moet hoor, want die Here sê, the truth will set you free. En daar is nooit te laat nie, hoor vir my, in the kingdom of heaven, it is never, never too late. See your money as holy. Luister wat sê Leviticus. And all the tithe of the land, whether of the seed of the land, or of the fruit of the tree. In Afrikaans. In 2022 klink dit so. Jou maandelikse inkomste, jou pensioengeld wat jy wegbere, jou bokke, jou skape, jou lammers, jou eiertjies en alles is the Lord. And it is holy unto the Lord. Jy sien, dis dieselfde messe en virke wat ek nie gisterand kon vat om te eet nie. Dis holy. Dis special use vir môre. Jou tithe is nie joune nie. Dis spesiaal vir wie? Melchisedek. The priest of Melchisedek. Yeshua HaMashiach. Ek gaan nou vir julle 'n volgende beginsel lees. He will take it. And when he take it, he can bless it. Hoor mooi. And when he blessed it, he can multiply it. Only he can do it. Holy, set apart. That means the first fruit, die eerste 10%, to be separated, set apart for the Lord. Die tithe is nie joune nie, dis die Here sinne. You only returns what is his to the storehouse. Onthou net, Doepie het vir my gevra, waar is die storehouse? Wat beteken die storehouse? Ek gaan dit vir julle antwoord. Ek het alles vir julle vertel in die Ou Testament, maar ek gaan vir julle wys die tyd in die Nuwe Testament. Breek 5 minute.